Ons lewe in 'n wêreld wat jou konstant aanmoedig om meer te hê, meer sukses, meer volgelinge, meer geld, meer goed. Ons bou ons eie ryk, klein koninkrykies van beheer en besit. Maar hoe vinnig vergeet ons dat Jesus se roeping nie is om rykdom te versamel nie, maar om uit te reik. Van ryk na ryk. In Markus 10 kom 'n ryk jong man na Jesus toe met 'n eerlike vraag. Wat moet ek doen om die ewige lewe te beerwe? En Jesus kyk hom liefdelik aan en sê, verkoop alles wat jy het en kom volg my. Jesus se uitnodiging is nie 'n straf nie, dis 'n bevryding, 'n oproep tot 'n ander manier van leef. Nie van vasgryp nie, maar van 'n uithou hand. Nie om alles te hê nie, maar om betekenisvol te kan gee. Nie om ryk te wees nie, maar om uit te reik. En kom ons wees eerlik, dis nie altyd maklik nie. Want dit is veiliger om te bou aan jou eie rykie. Dis moeiliker om jou hande oop te maak en uit te reik na ander, na God, na 'n stikkende vriend, wat nog te sê van 'n vreemdeling. Maar is juis in daardie oomblikke van uitreik waar God se koninkryk begin deurbreek. Nie op troontjies van goud nie, maar in eenvoudige dade. 'n Warm bord kos, 'n woord van genade, 'n ekstra stoel by 'n tafel, 'n WhatsApp van hoop wat jy vir iemand stuur, want dan bereik jy mense deur jou uitreik en help jy bou aan God se koninkryk. Ek wil jou laat met hierdie vraag oor hierdie oordeenking vandag. Waar is God dalk besig om jou rykdom of jou seer, jou tyd, jou invloed te gebruik om na iemand anders uit te reik en sy doel met hom te bereik? Mag jy uit die rykdom van jou genade wat jy ontvang het, uitreik na ander. Kom ons bid saam. Dierbare God, Hemelse Vader, help ons om uit die rykdom van die gawes wat ons uit U hand ontvang het, die genade, die liefde, dat ons dit sal gebruik en uit sal reik na ander. Uit sal reik deur liefde te gee, te doen, sodat ons U doel en U koninkryk hier op aarde kan bereik. Amen.